Wel, ons is intussen getroud. Ons het my paale van die plaas af gejaag. Hulle is nou in die dorp, ons bly nou in die plaas nou 'n jaar en wat 5, 4 maande getroud. Daar's sekere goed wat jy maar moet doen. Jy moet praat. Jy moet goedjies maar uitsorteer en ja, jy Ja, is maar harde werk. Ja. Dis nie net dit gebeur van self nie. Jy moet maar Ja, dis elkeen jy moet soos dit ek- maak werk. Ja, jy moet dit maakwerk en jy moet maar elkeen se belang op die hart dra, dink ek, en omgee vir mekaar en nie aan jouself net die hele tyd dink nie. Dis nie nou net met Gerry nie, dis nou ons. Hy moet nou vir ons albei dink en Ja, en dis nogal moeilik as jy lank single was om in daai ding te kom, maar vir ons het dit werk dit nog baie goed en ons is baie gelukkig. Ja, Ja, ons ons is het die- nog ons steeds het- boer soek ja. 'n vrou aanhangers. Ons ja. mis dit nie op 'n donderdag aand nie. Ek kry eintlik hierdie boere van hierdie reeks jammer, want ons was 'n ruk terug om Arno op 'n troue en ek ken vir Leon Fritz en ek ken vir Henny ook en dis oulike mense. So dinge het net vir hulle nie reg uitgewerk nie. Maar dis nogtans, ek dink nie die mense kan hulle kommentaar so lewer nie, want hulle is nie op daai oomblik in daai situasie nie. Maar ja, Ja, ek dink ook natuurlik dis nie 'n keuse om verlief te raak nie. So, mens kan nie die boere kwaadlik neem nie, want jy kan mos nie nou net oor die publiek wil hê jy moet verlief raak nie. So dit is nou maar so, dit het nou so gebeur en dit is nou maar so, daar's niks aan te doen nie. Skryf in, dis lekker, maar skryf vir die regte redes in. Skryf met die mindset dat jy regtig iemand wil ontmoet. En maak dink jouself ek. oop vir dit. En maak jouself oop vir dit, dan kan dit werk. As jy terugkyk, die meisies ook wat die boere gekies het, op die ou ende is hulle harte gebreek, want hulle was daar, hulle het klaar hulle paadjie gesien, hulle was gekommit. So ek dink die meisies, mense gaan nou nie saamstem nie, maar baie skryf vir die regte redes in. Ja, maar die meisies moet skryf, hulle moenie bang wees nie en dit is 'n ongelooflike journey en 'n ja, dis 'n ja, dis hulle Baie moet net lekker, inskryf. ja. Dis die eerste plan, dink ek, die jaar, ja. Ja, is om gesin te begin, né? Gesin te begin. Ja. Ja, wat dan is ons maar op die plaas en ons moet maar net survive. Ja, dit het lekker gereën, so ons is dankbaar. Dit lyk dis groen en dis mooi. Ja, so ons kan 2017 lekker ingaan. Ons hoop daar's 'n pinkvoet. Ja.